Carissa is 'n mondingswordingsdrama oor 'n jong vrou wat in 'n klein stofstraatdorpie in die Cederberg woon saam met haar ouma. Sy spandeer meeste van haar tyd aan haar selfoon of in die plaaslike taverne, totdat 'n luukse golflandgoed die belofte bring van vooruitgang en 'n verstoring veroorsaak in die gemeenskap. Sy gaan spandeer dan tyd saam met haar oupa in die rooibostheeveld wat 'n golfbaan gaan word en raak blootgestel aan natuur sonder selfoonsein en dalk selfs die bonatuurlike. Dis 'n visuele pragtige fliek wat die gebied se natuurskoon ten volle benut, maar ook fotoagtige portrette maak van die alledaagse in die dorpie. Die fotografie en die fliek se stadige pas is 'n dokumentêragtige uitbeelding van 'n baie spesifieke gemeenskap en herinner my in daai sin aan die 2020 Chloe Zhao fliek Nomadland. Die fliek is in 'n oudmodiese, ingeperkte 4x3 raam verfilm. En ironies genoeg, as jy so verslaaf is aan jou foon soos die hoofkarakter, sal die storietempo jou dalk verveel. Maar in die lang pauses tussen dialoog en die skote van natuur wat tonele aan mekaar heg, is daar 'n magiese waardering vir die omgewing, beide natuurlik en mensgemaak, en 'n aangename, respekvolle blik op die dorpie en sy gemeenskap. Dit voel absoluut of die hoofrolle wonderlik deur professionele akteurs vertolk word en die res van die karakters sommer deur ongeskoolde lede van die gemeenskap gespeel is. Maar daar is nie 'n skeidingslyn nie en alles meng soemloos sodat jy nie presies kan sê waar die fiksie eindig en die dokumentêrstyl begin nie. Die hoofkarakter se aanvanklike passiwiteit voel of sy nêrens sal uitkom nie, maar dit word nie soos 'n gelykenis as 'n lewensles oorgedra nie. Dit word naderhand 'n kunstige grootword storie oor verantwoordelikheid en die raaksien van die bonatuurlike in die alledaagse. Die storie word met charme vertel sonder om neer te kyk op die karakters. Al sien ons hoe hulle een oomblik hare krul en die volgende oomblik dieselfde hare weer reguit stryk. Vir kykers wat 'n onkonvensionele, introspektiewe en roerende fliekervaring soek, is Carissa 'n skat wat uitgesoek moet word. So waantoe is huis toe.